Goeiedag. Ek is Lenet van Schalkwyk met die midweek weervoorspelling. Op Dinsdagoggend se satellietbeeld sien ons drie indrukwekkende laagdrukstelsels. Tropiese sikloon Horatio wat besig is om suid te beweeg oos van Madagaskar, die afsnylaag wat sedert die naweek vir groot reëns oor 'n groot deel van die land gesorg het, en dan 'n koue front wat besig is om die suidweskus te nader vanuit die weste. Die weer word met trots aan jou gebring deur Laveld Agrochem. Saam boer ons vooruit. Die koue front sal vir Kaapstad oornag vanaand bereik en sorg vir 'n bietjie ligte reën. Baie warm toestande word vandag verwag in die Laagveld in die noorde van KwaZulu-Natal, maar anders gaan dit 'n redelike matige dag wees en geen reën word oor die sentrale en oostelike gebiede verwag nie, met enkele donderbuie in die Limpopo provinsie. Ligte reën sal vanaand ooswaarts uitbrei soos vir die koue front ooswaarts beweeg en daar word ook reën vir die Oeverberg omgewing voorspel. Dit sal 'n warm nag wees in die Laagveld. Soos vir die koue front ooswaarts beweeg, sal reën uitbrei na die Suid-Kaap en selfs die aangrensende binneland in die Klein Karoo, en daar kan ook 'n bietjie ligte reën deur die loop van die dag begin voorkom al met die Oos-Kaapse kus langs. Dit sal winderig wees langs die Weskus en donderbuie word vanaf Gauteng noordwaarts verwag. Sterk wind sal waai langs die Weskus donderdag aand en reën sal oornag uitbrei na die oostelike helfte van die Oos-Kaap waar swaar buie met tuie moontlik is. Reënbuie sal steeds voorkom in die Limpopo provinsie en enkele donderbuie word vir Vrydag vanaf Noordwes, Gauteng, Mpumalanga en KwaZulu-Natal verwag. Ligte reën kan steeds voorkom langs die KwaZulu-Natalse kus en die aangrensende binneland. Woensdagmiddag sal matige temperature heers oor die sentrale en westelike binneland. As gevolg van die groot afsnylaag wat deur beweeg het, verwag ons steeds laer temperature oor 'n groot deel van Suid-Afrika. 'n Oggendtemperatuur van 11 grade donderdag in Komani, 13 grade in Sutherland, 16 in Kaapstad en Johannesburg, en dit sal warm bly in die Laagveld en langs die Ooskus. Donderdagmiddag verwag ons steeds matige toestande oor die sentrale dele van die land, slegs 24 grade in Graaf-Reinet en Beaufort Wes, 22 in Kaapstad en 29 in Springbok en Appington. Vrydagoggend koud aanvanklik op die hoogliggende dele van die Noord-Kaap, 11 grade in die oggend in Sutherland, en vir Vrydagmiddag verwag ons warm toestande oor Suid-Afrika, 31 in Appington en Vredendal, warmer nog langs die Noordkus en ook die Laagveld van Mpumalanga en Limpopo. Woensdag voor die aankomende koue front, 'n noordweste bries in Kaapstad van so 20 tot 30 km/h en 'n sterk suidwestewind langs die Ooskus. Donderdag sal die wind taamlik sterk waai langs die Weskus as ook oor die westelike en suidelike binneland met 'n fris suidwestewind langs die Oos-Kaapse kus. Dit sal winderig wees langs die KwaZulu-Natalse kus Vrydagoggend en ons verwag 'n taamlik sterk wind langs die Weskus met matige wind oor die sentrale binneland. Dis dan eers die weer en ons is die naweek terug met die ontbytsake weervoorspelling.